My naam is Dirk Coetzee, burgemeesterskandidaat vir die DA in Mosselbaai. 5 jaar gelede het ons reis saam begin toe u vir die DA gestem het in Mosselbaai. Saam het ons die groeistrategie begin implementeer. Saam het ons Mosselbaai gegroei tot die nommer 1 semigrasiebestemming in Suid-Afrika vir 3 jaar in 'n ry. Saam het ons Mosselbaai se ekonomie en toerisme gegroei tot die nommer 1 toerismebestemming in Suid-Afrika. Saam het ons 'n veiligheidsplan geïmplementeer, 'n geïntegreerde veiligheidsentrum is gevestig, as ook 'n K9 sentrum. Saam het ons gekyk hoe ons kan omgee vir ons gemeenskap deur Mosselbaai meer toeganklik vir al ons inwoners te maak. En saam werk ons om ons omgewing pragtig te hou. Oor die laaste 5 jaar het ons 15 000 bome geplant en werk ons saam met natuurbewaring en almal wat omgee vir die natuur in Mosselbaai. Dit is net 'n paar voorbeelde van wat oor die laaste 5 jaar gebeur het in Mosselbaai. Hoe ons in vennootskap skoon regering saam help implementeer het. En ons kan hierdie reis voortsit vir die volgende 5 jaar. My versoek aan u as die inwoner is: stem vir my, stem vir die DA op 4 November. Stem vir die DA se volhoubare dienslewering en vooruitgang. Stem DA en hou Mosselbaai ikonies.